So behalwe daarvoor, en dit was destyds gewees dat kinders moet gesien word en nie gehoor word nie. So klein Ina sit in die hoek en kyk. Maar ook jou ma wat so ontpop het in 'n besigheidsvrou. Jy weet, wat uiteindelik 'n vennoot was in 'n besigheid. En dis daai voorbeeld wat ingeprent was iewers in jou lewe, né? Jou ma se rol. Ja, my ma was uitsonderlik. Sy was baie slim. Sy was baie hardwerkend. Die dominee het vir haar gesê nadat my pa dood is: "Mevrou, moenie bekommer nie, die kerk sal na jou kyk." Toe sit sy so vorentoe. Toe sê sy: "Dominee, ek sal na my eie kinders kyk." Ai, wow. En sy het na ons gekyk. En dit het harde werk vereis, maar sy het ook vir my duidelik dat verstaan: 'n Mens kan nie van 'n man afhanklik wees vir jou hele lewe nie. Jy moet jou eie ding kan doen. So as iets met jou man gebeur, dat jy onafhanklik kan voortbestaan.